Lucky try. Thank you.
looks like. Van Wand back. Kom maar aan, ja! Wat je kat was! Ja? Wij span wat speelt. Je kan niet zo lang met pas op. Kom, pressure. Hoe kom eens aan niemand nie? Holding ref. Oké. Cowboys. Okay, blind.
Vat die bal gaan. Kom Christo. Tref. Waar was uit. Kantlijn te doen van dit. Nee, we zitten aan gek gehad. Kom boys, you've got this. You've got this. You are over it. Van die kant af. Kouskala! Kouskala! Tackler release! Zo raak, Stefan. Van die kant af. Kouro win. Daar is niemand nie. Val oor die bal, dankie. Yes, as dit nie onkant is nie. Nee. Gaan! Dat is ook goed. Is, maar die mannen hou van hoogvat. En onkant. Ja, ons doen het ook. Jou kaart 'n bietjie, hè? Jou kaart 'n bietjie.
Thank you.
Thank you.
Ja, danke. Thank you.
tyd. Deliberate knock grave. Wat nou? Maar as hulle verloor, thank you.
Nou wat nou weer? Alweer op sides. Sheesh. Temi Sami, daar is 'n ander span ook op die veld. Lekker boeries, justus. Over die bal. Van die kant af. Ja, maar
die vlakmanne moet ook kyk want hulle agterlyn is permanent onkant tref, hulle is so onkant. Yes, dan kom die geel kaarte vir die hoogvatte. Onkant man, rarig! Dankie! Flip in hel! Yes. Yes.
gaan kyk. Laat rolling! Hy rol nie, ref! Damn it.
dag. Ja. Nu wat valt er. Niet daar, niet pijl. Thank you.
gedruk het daar op die oefenveld met hulle wat my baie keer gewerk het. Hierdie het nou deur gekom. Hierdie voel nou ongelooflik lekker. Ongelooflik lekker. Daai karakter waarvan ek praat elke week. Ongelooflik. Dit het vandag gewys om hierdie gaan deur te trek. Kom, kom!
dankie meneer, dankie, dankie. Ja, maar dit was die laaste ding wat afsluit. Dankie ons hemelse Vader, liewe Heer dat U ons vandag weer hier bymekaar gebring het. Vereens liewe Heer, ek wil vir U dankie sê dat U saam met ons hierdie seisoen was, liewe Heer, waar U ons gedra het. Liewe Heer, waar ons vir U elke dag kon dankie sê dat U met ons was deur hierdie games, liewe Heer. Ek wil vir U dankie sê vir hierdie drie wonderlike coaches wat ons het, liewe Heer, waar hulle ons deur hierdie seisoen gebring het, liewe Heer, waar daar dalk moeilikheid by oefening was, liewe Heer, waar ons almal karakter gebou het by oefeninge en dit vandag kon deurtrek, liewe Heer. Ek sê vir U dankie vir alles wat U tot ons bring, liewe Heer. Ek vra dat U asseblief met ons sal wees, dat ons van hier af sal werk, liewe Heer. En ek sê vir elke ouer dankie dat wat hulle hier was en hulle kinders ondersteun en so ver ry. Liewe Heer, ek wil vra dat U asseblief met Randburg sal wees, dat hulle volgende jaar in hulle seisoen sal bou, liewe Heer, en laat ons hulle weer sal kry, liewe Heer. Ek bid dit alles in U naam alleen. Amen. Amen.